So ja, al die karre gaan nou na hulle verskillende punte toe. En dit gaan nou 'n dag van fees wees, toertjies en dies meer en dies meer. Maar soos julle kan sien, dis 'n geweldige groot pan en ja, almal gaan nou gaan deelneem. Wat wil jy vir my nou sê, Linda? O ja, daar is ons Ivonna. Hulle het so gesukkel om hom in die gang te kry. Daar was die vuur nie. Iets was nie reg met hom nie. Ek is so bly dat daai ou volletjie reg gekry, man. Dat hulle daarom ook kan deelneem. Hulle het nou nie deelgeneem aan die rally van 180 km nie, daai Volkswagen, maar hulle het hom daarom nou in die gang gekry dat hy vandag hier 'n bietjie kan deelneem. Ja, dis 'n geweldige groot organisasie. Julle kan nie eers sien daar in die verte nie. Ek gaan gou-gou inzoom. Kyk hoe ver is dit. En daar gaan nou bedrywighede daar wees. Hulle is opgedeel in groepe. So en so ry hulle en daar in die verte is nog 'n groep. Ja, die windjie is lekker koel hierso. Ons het 'n paar warm dae gehad. Gister was 'n storm gewees. Baie mense se goedjies het maar seer gekry. Maar ja, so dit is nou die panne by Van Wyksvlei en dit is nou die Bullrun wat elke jaar aangebied word in Oktober maand rond. En ja, hier is Linda. Ja. Daar is hy. Bullrun 2025. Wat wil jy sê, Linda? Hoe ervaar jy dit? Stof. Het stof. Ek dink jy is nie skoon in daai karavaan nie. Ja, ons karavaan oral as jy vat is net stof en stof. Maar ja, genoeg stof gevreet. Nou ja, geniet dit. Bly bly.